Hi, ek is Hendrik van Agrovision. Ons is besig met 'n reeks wat is die regte thermal vir jou? Want die diesel thermal is nie altyd die regte thermal vir jou nie. Elke ene se behoefte verskil. Elke ene se aanwending verskil. Dit is moeilik om een thermal te koop en jy kan alles met hom doen. So ons probeer om so na as moontlik aan jou behoefte te kom en wat jy vir my gaan sê. So ek gaan jou vra, hoe ver wil jy skiet? Wat wil jy doen? Wil jy jakkalse skiet, bosvarke? Wil jy skelms rondjaag in die nag met 'n handheld, nie met 'n scope nie? So vir elke ding is daar 'n verskillende iets wat jy kan gaan. Nou, wat my baie keer so moedeloos maak, iemand stuur vir my 'n katalogus met 'n klomp pryse in. Nou daar is so baie van die goed. Daar is klomp verskillende goeders met brackets en lensies en goedjies. Watter ene vat ek? Op 'n van die dag sê ek net nee, wag, ek gaan dit maar liewer los, want hier is te veel. Want baie keer, ons almal het al baie keer liggetjies en flitsietjies en goedjies gekoop en dan lê dit in 'n kas agter en dan gebruik niemand dit ooit nie, want dit is die verkeerde ding. So ek gaan kyk na die Thunder 2 Zoom. Nou wat hierdie Thunder 2 Zoom so interessant maak is, jy het eintlik twee scopes wat in een gedruk is. So hierdie is die Thunder 2 Zoom, dit is die TH50Z, as ek dit so kan, ja, die 2H50Z. Nou dit is hier vir die zoom. So dit is twee lense, dit is 'n 25 mm lens en 'n 50 mm lens wat in een gedruk is. Nou wel nou nie letterlik nie, maar hy het 'n 50 mm lens en 'n 25 mm lens. So as ek byvoorbeeld na 'n jakkals, ek wil in my skietstoel sit en ek wil jakkalse soek, ek wil scan, dan gooi ek hom oor na die 25 mm lens toe. Dan gee hy vir my 'n wye field of view. Nou sien ek die jakkalse kom in, maar ek hou daarvan om bietjie nader aan my jakkals te kom, soos ek is nou nie die beste skut nie. Dan gaan ek oor en ek gooi hom oor aan die 50 mm lens toe. So inderwaarheid, en voordat ek nog aan my zoom knoppie vat, wat jou kwaliteit van jou kwaliteit van jou beeld gaan beïnvloed, dan bring ek met 'n lens hom nader. Soos byvoorbeeld, ek kyk met 'n 25 mm lens, kyk ek na die jakkals, dan sien ek daar sy. Dan sit ek daai lens neer, dan vat ek 'n 50 mm lens, dan kyk ek na die 50 mm lens. Onmiddellik kom hy nader. So my field of view gaan nouer wees op die 50 mm lens, maar my jakkals kom baie nader. En dan as ek nog nader wil gaan, dan al wat ek doen is, ek druk net die zoom, dan gaan ek in zoom. So met hierdie scope kan jy inzoom, hoe kan ek dit nou sê, deur met lense in plaas van digitally. So optical, jy kan optical inzoom in plaas van digital. So ek het gisteraand het ek gaan jakkalse skiet met hierdie ene, dit is die TH50Z met die 50 mm lens en die 25 mm lens, en hy het my baie verbaas. Waar ek gewoonlik 'n prentjie gekry het wat so dof is en ek wil redelik by die nog ver bietjie by die jakkals inzoom, so op 150 meter, dan kan hy baie keer begin blur in die nag. Maar nou het ek net op die 50 mm lens gegaan en onmiddellik kan ek haar jakkals baie baie beter sien. Hy het 'n paar dinge wat jy nou gewoond moet raak, so jy moet maar net leer, hierdie doppietjie is baie keer in die pad, so jy moet hom maar so skuif waar hy vir jou nie gaan pla nie. En dan skuif jy nou maar net hom heen en weer na die 25 of die 50 toe, want dis wat hy heeltyd gaan doen. En dan het jy sy fokus. As hy vir elke keer as jy hom geskuif het, moet jy hom so miskien so bietjie fokus. En dan hoe sy knoppe werk is, hier sy aan en af, daar sy menu, dis waar jy so palette verander, soos red hot, black hot, white hot, fusion. Dan het hy jou video en foto, maar hierdie scope is ook, kan jy ook opstel dat hy jou video en jou foto neem voor jy skiet en na jy geskiet het. So 'n voorbeeld, as ek my skoot trek, dan 7 sekondes voor jy die jakkals skiet en 7 sekondes na die jakkals geskiet is, het jy 'n video wat jy dan vir jou vriende kan wys. Jy kan hom download op jou foon of op jou rekenaar. Dan hier kan jy addisioneel, as jy nou nie hierdie skoot geskiet het en jy sien byvoorbeeld 'n mooi ertvark of 'n bok of 'n ding wat jy nie wil vrek skiet nie, maar jy wil net na die video hê om vir iemand te wys, kan jy nog steeds 'n foto en 'n video hier neem hierso. Dan hier is jou menu, maak net seker, jy gaan eers met jou scope in die aand, sit jy op jou bed of waar ook al, as jou vrou gaan dink jy is mal, sit die ligte af, speel eers met hierdie scope, maak seker jy weet hoe die knoppe werk, waar is wat. Want wat my al gebeur het is, ek wil byvoorbeeld 'n foto neem, dan druk ek af, dan is die jakkals hierso in, en dan is ek baie vies vir myself, dan moet ek eers opstart en die hele storie van voor af doen. So speel eers met jou knoppe in die aand, dat jy seker is. Onthou, as dit koud ook is, Dan is jou vingers dom. Dan druk jy verskillende knoppe hierso en dis nie eintlik wat jy wil doen nie, mors jy tyd. En dan hoe jou oog instel, hier so waar jy jou oog fokus. So as jou scope op jou, sê nou jy lê nou aan met jou geweer, eerste wat jy doen is, jy stel jou oog dat hy jou kruishaar nie dubbel is nie en jou lettertjies en al die syfertjies is wat jy mooi kan sien. Dan stel jy hom nou op 50, op 5 of op 25 en dan sit jy sy fokus hier in. So die ander ene wat jy kan kry is die TQ60Z. Nou dis heeltemal iets anders. Dan hy vat die 35 mm lens en die 60 mm lens. So jy sal kan soek tot op 1,8 km sal jy 'n mens kan sien met 'n wye field of view met die Q lens. Maar as jy byvoorbeeld daai jakkal sien of jy wil verder inzoom, dan gooi jy hom oor na die 60 lens toe wat jou dan 3 km, ek dink hy kan 3.5 km sal hy 'n mens kan sien. So dit is 'n ongelooflike sprong. So dan hoef jy nie eers aan jou digital zoom te vat nie. Onmiddellik gooi jy van 35, wat al klaar baie ver is om 'n jakkals te sien, na die 60 toe. Ek wil baie graag my hande op een van daai kry, want ek kan net dink hoe helder jy gaan daai jakkalse gaan sien. So onthou, die duurste thermal is nie altyd die regte thermal nie. Kontak my, my besonderhede is op die skerm. Dan help ek jou. Sê vir my, hoe ver wil jy skiet? Wat wil jy skiet? Wat se geweer? Dan help ek jou om die regte thermal te soek vir jou. Maar wat baie ons ook wil doen, is hulle wil iets soek wat hulle mee kan scan en hulle wil iets hê wat hulle mee kan skiet. Nou met 'n Thunder Zoom kan jy beide doen. Want jy kan wye field of view as jy scan en as jy die jakkal sien, dan kan jy nouer field of view gaan om.